Hey jullie, welkom bij Vastkap. Werner, dit is hier. Dit is hier en dit is die tijd. Ja, wereldkampioenschap in Federengel, die derde wereldkampioenschap in Federengel. En Zuid-Afrika die voorreg om het aan te bied. En hier is stuk prachtige water hier achter ons, noem ons Bloemhofdam. In die Vrystaat. Maar nou ja. Zandveld, en ons kan zien hoe kom. Ons kan zien hoe kom. Paris, man, ek moet sê, ek het nogal vandag lekker gekeier hier langs die dam. Ons het bietjie deurgestap en ons het bietjie achter, vir al die Suid-Afrikaanse span het ek bietjie achter gekeier en jy het een bietjie verder gestap en jy het achter die van die oorseese ouens gekeier. In een netendop het ons een klomp goed gesien, klomp goed opgesom. Wat het jou beïndruk? Ek denk wat my beïndruk het is die feit dat die lande nogals redelijk systematisch gewerk het. Ek is nou hier van maandag af, so ek het nou gesien hoe hulle van maandag af al die verskillende goedjies begin uitwerk, voere, doeke, aas, sulke type goed. En vandag kon ek redelijk een goeie standaard sien. En ek kon wel sien dat daar twee benaderings is, as jy kyk na eindgerei, en dat daar een paar benaderings is as jy kyk na afstande, en twee of drie verskillende benaderings met betrekking tot voer. Okay. Kom ons praat oor die eindgerei, en ek dink spesifiek oor die feeders. Daar is basis twee feeders wat hulle gebruik, twee types. Ja, as jy kyk na Engeland, wel vandag het hulle ook heel wat nader gehengel, ek skat seker 40, 45 meter, en hulle het een open-end feeder gebruik met een gewig in die onderkant. Ek dink in die wind was het redelijk zwaar, dalk 30 of 40 gram, maar het was of een plastische open-end feeder met redelijk klein gaatjies in, of dit was een solide pijpje geweest wat hulle mee gehengel het. Waar die Hollanders en ook die Belgische span het gehengel met een bullet nose distance feeder waar die gewig in die onderkant is. En dan dis dit om een bietjie meer afstand te gooi? Dis om die afstand en om een reguiter lijn te gooi. Ok, ek denk vooral in die wind was dit nogal belangrijk. Wat sal die rede wees vir die open end feeder? Die open end feeder geef vir jou een makkeliker release. So jou voer kom vinniger uit die feeder? Jou voer kom vinniger uit. Ok. Waar hy een paar minuut kan leen, die oomblik as jy omtrek, kan kom uit makkeliker uit. Waar die bullet feeder blok uit die voer een bietjie meer. Maar dit is ook nodig, as jy tegen een afstand hengel, dat hy die water breek, die oomlik as hy die water tref. Want al jou voer nie uitslaan nie. Anders spa die voer direk uit. Waar met die ander klein vederkies, moet hy is vir nader hengel, hulle hou hom bietjie vast, dat hy op sy sy val. Ek denk ook, wat jy sê met die bullet nose feeder, dat jy jou lijn kan recht uitkry, want vandag het die wind verskrikkelijk gewaai, en hy van rechts na links gewaai, dit was typisch amper een noordweste wind wat gewaai. En ek het achter van die ouwens gestaan, en as hulle optel is daar vis aan. Maar dan het sy lijn met so groot bak gelee, dat hy nooit eers hy buit gesien. En jy dan wil hy uittrek, en dan is daar vis aan. En jy het so, ek dink, jy die bullet nose feeders, vooral vir die bykie verder hengel, was beter. Afstandsgewijs? Hy gee ook weer die kans om hom een bykie stuiver vast te hou. Die afstandsgewijs, dit hang deur en deur af van in wat er zone hy hengel. Ek het gesien dat hoe verder hulle links gaan, hoe nader hengel jou ons, en hoe verder jy rechts gaan en jy kom, en hoe verder moet jy hengel. Hoe verder moet jy hengel, ja. En weer aan die ander kant, die zones is heeltemal in twee gesplit, die twee zones wat aan die ander kant van die, kom ons noem die sandeiland sal wees, na by die brug, kan jy weer gemakkelijk hengel op 40, 50 meter. Ja, so dit gaan nie een vergooi competitie wees, en dit gaan rarige, oordentlijke, akkurate hengelcompetitie wees. Dit gaan beslis een akkurate hengelcompetitie wees en om die kolletjie elke keer raak gegooi te kry. By van die toplande sal jy ook merk dat bijvoorbeeld Engeland, as jy na Steve Ringer kyk, hy gooi nie baie die kolletjie mis nie. Maar die oomblik as hy sy kol misgooi, hy laat nie eers toe dat sy feeder sak tot onder nie. Hy trek het uit. Hy trek hem dadelijk uit. Die oomblik as hy misval, dan trek hem dadelijk uit dat hy voer versprei en nie onder gaan leen. Daar is hoekaas, die hoofhoekaas wat ek gesien het, vooral by die Suid-Afrikaners, is maar een mieliepijkie gewees. En daar is een paar variante van gere, ek het nie gevra waar het is nie. Nou kom het uit, dan sê hulle, jy het gesê, maar het jy iets anders te gesien? Ja, ek kan amper sê, ek het drie aase gesien. Pitte, pitte en pitte. Maar daar is toch variaties daarop. Ek het verskillende kleren gesien, ek het gesien
van een wit draggepit, en is een groot wit pit, tot amper een kaboom type. Amper een kaboom, wel niet helemaal, nie, net een lekker groot pit. Ek het ook van die ander kleiner wit pitjes, maar die groot, groot lichte pit, amper soos wat, as jy een mieliepit in een mandel laat le, ja, dat raai die wit maal, ja. Dan het ek bloedrooi pitte gesien en goudgeel pitte. En ek het ook gesien dat daar lande is wat hengel met twee pitte. Wow. Dubbelpit. So, dit het ek ook gesien. En dan natuurlijk die wurmpies, denk ek, vir die geelvis. Ja, ek het op een stadium, het ek gesien, een van die Suid-Afrikaners gaan na een wurm toe, toe vraag vir my, hoekom gooi nou wurm? En die gedachte achter dit was, hy vang nou een klomp geelis en hy wil kyk of hy tussen die geelis nie die karpe kan selecteer nie. En het so 1-2 keer gewerk en toe is die geelis maar weer op hy wurm. So ek dink die geelis gaan nou nogal een rol speel en op hierdie stadium is ons nie seker, gaan hulle nie tel nie, hopelik. O ja, dit was in die begin, heel in die begin, die eerste dag was daar een bietjie onzekerheid geweest en die jongens het nie geweet nie, maar die organiseerders het uitgeklaar. Daar is ook een persverklaring uit dat die geelis definitief gaan tel. Hulle het uitgeklaar met natuurbewaring en omdat die nette, groot lang nette is en die natuurbewaring gemakkelijk is met die bewaringsgedeelte daarvan of die conservation gedeelte daarvan, is het heeltemal opgestel en vrygestel. So alle geelvis tel, alle grootes, alle hoeveelheid. Wat denk jy gaan die competitie wen, die karpe of die geelis? Ek denk dat die competitie, as jy gaan kyk na die individuele wenners, gaan het definitief die ouens wees wat die karpe vang. Een sakkarp gaan jy nie wen nie. In die moeilike penne, waar jy of een vashakplek het en nie daar kan hengel en moet nader kom, of waar jy nie die karpe aan die gang kan kry nie, dan gaan die geelvisse definitief die redding wees. En ons sien die gemiddelde geelvis is so 250 na 300 gram. As jy 10 van hulle het, het jy 3,5 kilogram of 3 kilogram. As jy 20 van hulle het, het jy 7 kilogram. Ja, maar as jy 2 oordentlike karpe vang, het jy 5 kilos. Maar as jy hulle nie vang nie, ja, dan kan die geelis so bezig hou, ja. Man, dit gaan interessant wees. Ek dink dit gaan een fijn gebalanceerde ding wees, want allemaal vang in die oogend vinnige klomp karpe, typisch oeverhengel. Soos Bloemhof Dam kom, vang allemaal doef, doef, doef een paar karpe en dan raak het stil. En dan die ouwens wat dan kan aanpas of wat dan een specifieke plannetje het, vang hy karpe en die rest van die ouwens vang geelvissies. Het is tijd geraak om een breek te vat. Ons gaan gauw breek vat, dan gaan ons verder oor die voer gesels. Maar na die breek gaan ons net gauw met so 1 of 2 van die oorseese oukies praat en dan gesels ons verder. This venue is a very challenging one, especially for us who are not used to carp fishing actually so much. In our country you don't catch them a lot. So we've been here for 2 weeks now trying to master the different methods, and I would be lying if I would say that I'm fully confident yet. We've simply not caught the amounts of fish up till now that we wanted to. It's very hard for me to understand the logics of this type of fishing, to be honest. It's maybe because it's so different, because we lack a little bit of experience. This doesn't mean we're not catching, we are catching, but I don't know, it's not 100% logic yet for me, so very difficult to base tactics on this. We should be further than we are. I've had a good look around on the venue and different places. I see a lot of teams fishing in different ways, which makes it even more confusing. This is a wonderful water. I've seen thousands, but I mean thousands of carp coming out of this water, especially on times when there's a bit less wind than now. And it's just a matter of getting them in the places where we are fishing. Jan van Schendel is ou met verskriklik baie ondervinding, en op hierdie stadium sien ek dat Nederland en Hongarije langs hulle bietjie paniek bevangen raak, en jy kan dit ook sien in hulle voerplan. As jy kyk, hulle voer word al meer geel en jy sien al meer floriseen en verskillende goed, en hulle begin meer vis vang, maar dit raak geelvis en dit raak kleiner karpe en dit bly nie constant nie. En ek dink dat dit is belangrik wat hulle moet recht kry, is om hulle voerplan so te kry dat die vis constant daar is en hulle het constant groter vis. Ek het gesien by die Suid-Afrikaners as basis 2 types voer. Ek weet nie of jy dit opgetel het. Ons het nou, jy het ons ken hulle nou en ons het gesê, luister, wys ons julle 2 verskillende types voer. En daar is een skoon, baie fijn voer
wat basis niks op die bodem los nie, wat net een wolkie maak en een lieflike geur het, en dan het hulle voer wat gekraste hemp in het, en een bykie blikpitte, en wat my bykie bekommerd maak, die oomlik as hulle daai met die hemp in die pitte gooi, vang hulle toef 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 een paar visse, en dan sit stil. Ek het precies die selle opgemerk by van die ander lande wat die grofferigheid in hulle voer het, en het lyk vir my asof die grove voer so bykie meer vis kry, maar dan is het asof het nie sustainable is, en het bly nie constant nie. Waar die ouwens wat die skoon voer het, vang hulle nie so vinnig nie, maar asof het meer constant is. Hulle rol al hoe langer. En het lyk vir my, hoe skooner hoe beter. Ja, ek het ook opgetel by die Suid-Afrikaners, dat hier en daar, soos ek nou gesê, daar is een paar gegeerde pitte, maar meeste van die vis word op een skoon pit gevang, en dan so hier en daar sal jy sien, daar is een bykie kleur, wat hulle nou met een moetiekie opzit, of hier en daar, maar meeste van die goed is skoon. Een van die kapteins het vir ons gesê, en ons gaan nou met hom gesels, die manier wat jy hengel, en die manier wat jy jou voer toepas, is wat die verskil gemaakt het vir hulle. Hulle het gekom en in die eerste paar dae min vis gevang, en nou staan hulle by baie goeie sakke. En ek het precies die selle by Engeland gesien. Hulle vang een vis, as hulle vis gevang het, vat hy die ander stok met bykie ander kuits, dan gooi hy een keer, laat hom daar leef vir so 30 sekondes, haal hom uit, en gooi dan weer een hengel. As hy vir 5 of 6 minuten nie een vis gevang het nie, gooi hy gauw een kuits. En karpengel noem ons een trikkel. Nou die trikkel feed wat die hele tyd ingaan, denk ek is baie belangrik, maar na wat ek gesien het, die kuns is, hoeveel kos jy by dit insit? Ja. Is dit 2 pitte, 3 pitte, 5 pitte, of is dit gemaalde pitte? En ek dink dit gaan die verskil wees. Ek stem saam met jou, Werner, ek dink het is so fijn balanceer toerkie wat hulle hier moet trek. Maar ek moet sê, ons Suid-Afrikaners lyk goed. Ek het nogal gehou van wat ek sien, die ouwens se selfvertrouw is goed, hulle kyk maar bykie rond, en omdat ek het al self in die posiesie was, dis menslik om rond te kyk, is menslik om op jou senuwees te wees, en ek wil een voorspelling maak, as hulle kan kalm bly, en ons kan kompeteerbare penne trek, dan denk ek kan Suid-Afrika redeer raak, dit gaan nie makkelijk wees nie, Engeland hengel goed, is een bykie achter die Engelse ook gestaan, ek was nou nie aan die kant by die brug waar julle was nie, maar ek moet sê, ons ookies lyk goed. Ja, hulle doen, en Engeland is baie gemakkelijk op hierdie stadium, hulle het een lekker patroon. Ons was ook gewees by Nederland en Hongarije, waar die huidige wereldkampioen, Nederland is die reigning world champion, en in Hongarije langs hulle het die top individuele hengelaar, die wereldkampioen hengelaar gesit, so die nummer 1 en nummer 2 was langs mekaar gelaag. Lekker competitie. En Hongarije, wat vir my baie ongemakkelijk gelyk het, baie lang gevat voor hy vis gevang het, en die Hollanders was een bykie meer gemakkelijk, maar nog ver van wat af hulle kan wees. Vir die eerste keer in die lang tyd het ek in elk geval gesien dat afstand hengel nie van Nederland uit die moeilikheid kon kry nie. So ek dink nie, dit gaan definitief nie een casting match. Kom ons praat gauw oor die afstand, Berries. Oor die algemeen, wat denk jy gaan hengel afstand wees? In die begin, tussen 30 meter en omtrent 45 na 50, in die baai 55 na 65, aan die ander kant gaan hy weer een bykie terugkom, denk ek, na 40-45 toe, en aan die ander kant definitief nie meer as 40-50 meter. So lekker nabij, ja, akkuraat. As daar wind van achteraf kom, dan gaan die vis bykie uitbeweeg. Ja. Maar soos die voorspelling op die oomlik wys, en met die wind wat van vooraf kom, morgen is daar een westewind, van so 6 na 8 kilometer per uur, gaan hy die visies lekker inbring. Ek moet sê, die A-blok, of die eerste blok, wat nou hier links is, achter ons, is eindelijk rechts achter ons, ons omdraai, is het links, as daar westewind waai, is het kookwater. Ja, maar vandag, wat daar noordwestewind gewaai het, dit was dood. En die baai, wat gister nou weer dood was, het nou vandag met die wind wat so gewaai het, in die baai ingewaai het daar nou weer sakke vol vis uitgekom. Ek moet ook sê, dat ek dink die Suid-Afrikaners het die verandering van venue, het baie laat gekom. En hulle moes vinnig spring om weer hulle huishek achter mekaar te kry, maar ek dink hulle het het baie goed gedoen. Ek dink hulle het een goeie idee van wat die aangaan, ek dink hulle weet op elke pen, precies op wat er afstand die contouren loop, ek dink hulle het het baie goed gedoen, en ek dink hulle gaan het definitief tot hulle voordeel gebruik. Ek bykie met Gijs gesels, en ek het vir hom gevra, weet, hoe voel hulle nou oor die plek en so, en hy het vir my gesê dat, hulle was eerst nie gemakkelijk nie, maar
hulle die selfvertroue begin nou kom. En ek het vir hom gesê, maar dink jy nie dis 'n goeie ding nie, dalk piek julle nou op die regte tyd. En toe sê hy, ja, ek stel het eintlik mooi vir hom, laat die dinge begin nou, die wiel begin nou draai vir hulle. En jy het hulle moet ook maar 'n bietjie onder die handdoek hengel, hy kan nie heeltyd die karpe bly vang nie, want die ouens kom staan blaatant reg agter jou met 'n verkyker en hy kyk wat jy doen. Jy het, ja, ons ouens doen dit ook. Dis kompeteer in 'n hengel op die einde van die dag. Hengel op hierdie vlak, dis wat jy doen. Op die einde van die dag is dit die karakter wat gaan tel en hoe die Suid-Afrikaners hierdie druk gaan hanteer. Kyk, as daar nou een span is wat gereed is vir hierdie ding, is dit Denemarke. Hulle het begin met min en hulle het geëindig met sakke van ek moet reken seker 35 kg. Nou, daar is baie mense wat praat van hulle, so hulle gaan dop. Ja, en hulle is gereed. Yeah, well, today we'd been working all week to make a plan for the match. So today was our actual match tactics. And we've had an excellent day. Lots of fish. The tactics appear to be working. We hope that the conditions stay like they are, windy and choppy. And it's been an excellent day. Fantastic venue, fantastic weather, loads of fish. Couldn't wish for more. We hope the nerves can hold for the next 2 days, because we're one of the smallest countries entering. Denmark is a very small fishing nation, and we're sitting next to some of the big names. So if the nerves hold, hope for a good day. 'N ander spanetjie wat ook my beïndruk het is die Spanjaarde. Hulle het nogal geniet. Hulle het gisterand het hulle omtrent 'n standing ovation gekry met die drie dames wat in hulle span is. Ja, maar een van daai dametjies is ook wêreldkampioen, nie? Ja, hulle was hulle by Bloemhof gekroon. Hulle het in 2010 het hulle die dames match kampioenskappe gewen Spanje. En sy is hulle kaptein en ek weet jy hulle het al kaartjie betaal. Ek glo hulle het, want hulle het 'n tolk nodig gehad en iemand wat weet hoe lyk Bloemhof en dit te ken en die dam te ken. Dit gee natuurlik baie selfvertroue en selfvertroue is belangrik. Well, the first time we come here is too strange because the rain bad was strange, the worm we can use it. But now I see that it's something similar from the ground bait, but this time we have to use flavors like banana, like onion and all this stuff. And we have to use the colorant and it's different for us, but it's the same. We are in a different place, but the fishes are a little bit big, but it's the same. Yeah, we have to do the same. The first 2 days were horrible. Just one of them caught fish and was horrible because they lose it. But now all the team catch the same. Oh, I say one have five, one have six, one have five again, and they are happy because now they have the confidence to fish it. Because at the first days they don't know how to use the ground bait, they don't know how to fish what distance or sixth or the gramage. I don't know, 40, 60, or maybe in the 70 meters. But now, well, they catch everything they want. Are you enjoying South Africa? Of course, like the first time. This is the reason I come here the second time. I like South Africa a lot. Yeah, it's true. Well, that was now interesting. Now, South Africa in Viederhengel is by neat. Maar nie so neat soos Portugal in Viederhengel. Die babbekies in Viederhengel. Die babbekies. Dis die heel eerste keer wat hulle hier is. Hulle visiepresident het hulle hiernatoe gebring en hy hengel self in die span en hulle het uitgekom en gesê solank ons dit geniet en solank ons iets leer. So hulle is absoluut een van daai spanne wat dit net kom geniet. Okay, this is our first time in the World Championship of Feeder. We are now in South Africa for this is an honor because it's a very far away country to visit. We never get out from Europe, even me. All these guys that are fishing with us, the anglers, are the first time that they are participating in this World Championship and also in South Africa. For example, to see every one of these guys have paid 1,500 euros to be in here because it's very expensive to travel and to get the things on the plane. But for us, we do everything we can do for our best to be in South Africa because it's very important, even for the Federation, for the anglers, for our country. And we understand that normally, South Africa get many times to the Europe to fish. We came one time, but they go several times to Europe to fishing. So I think it's an honor for us to be with them fishing in here. Very proud.
Maar waar is met de internationale hengelen Bloem of Gerrit met een beetje heimwee? Ons was een, ek en jy was deel van die pioniers van internationale hengel nadat ons weer toegelaat is in Zuid-Afrika om deel te neem. Een beweerige story. Ja, een beweerige story. Ek moet sê, senuwees van staan. Maar toch lekker. En ek moet sê, toe ek hierna toe gerei het, toe raak ek so opgewonde, ek het gedink ek aan het self is. Jy het seker dieselfde gevoel gehad. Ja, mens doen. Ja, sy. Maar dankie dat julle saamgekeur het. Ons gaan volgende week, bring ons vir julle die, hoe sê die Engelsman, die actual kampioenskap? The match. The match. Ons gaan julle wys wie se plannetjies het gewerk, wie se aas het gewerk, wat de afstand het gewerk. En ek moet sê, ek is nogal opgewonde. Ons sê die gebekies op vir die Suid-Afrikaanse span. En ons gaan bring op, ook op Facebook vir julle alles. En dan vir die kerseisoen, veilig ry. En dankie dat julle saamgekeur het. En dan onthou volgende donderdag aan selle tyd, selle plek. Ons program se naam is Vaskap. Waar is die weer? Kom, ons gaan huis. Tot ziens julle.